oggend opstaan, dan moet ons dankbaar wees vir 'n nuwe dag, vir 'n nuwe geleentheid. Daar is 'n groter plan wat ek en jy as boer nie weet wat dit is nie. En daarom moet ons die verantwoordelikheid nakom om ons kuddes te versorg met dit wat ons voor die hand sien. Ons moet aanhou bid en glo en vertrou dat die Here vir ons gaan uitkoms bring soos wat ons vra. Die Here se plan is nie my en jou plan noodwendig nie. Hy mag reën bring op sy tyd, maar ons moet bly weet as die reën nie val nie, is hy nog daar met ons om ons deur te dra, soos wat hy ons deur al die tyd nog gedra het. En ek dink ons moet oppas dat ons ons onttrek van die omgewing, onttrek van die mense wat vir ons lief is, onttrek van ons familie, onttrek van ons kerk of die landbouunie of van my omgewing waarbinne ek is. Dit is 'n natuurlike soort van ding omdat ons swaar kry, omdat ons in paniek ingaan, is dit wat gebeur. En ek wil regtig vir jou vra, moenie jouself onttrek nie. Ek is 'n boer wat bly, glo en vertrou tot die reenseisoen verby is. As ons dan nou vra vir reën en dit is nie in die uitkoms van reën nie, dan glo en vertrou ek steeds ons dien 'n almagtige Vader wat vir ons op 'n ander manier ook sal voorsien. Het sy dan in die droogte op 'n ander manier. Al wat ek kan sê is Namibië boere staan vas. Saam staan ons sterk in hierdie tawwe tye.